Hallo julle, dis alweer ek, dis Marwies en vandag is ek nie agter my dromme nie. En vandag se vlog gaan alles oor wien wat my geïnspireer het om dromme te speel. Ek kan onthou dit was 'n Sondag gewees wat ek en my gesin kerk toe gegaan het en vir die heel eerste keer ek 'n girl op drums gesien. Oor die algemeen het ek gedink dat dis 'n manlike instrument vir een of ander rede. En daai dag het Marijke my verkeerd bewys. En in dieselfde tyd het daar 'n droom in my hart wakker geword. Want ek het gedink as 'n girl 'n instrument moet kies, sal dit dalk 'n klavier wees of 'n viool wees of 'n panfluit wees, maar nie drums nie. Ek het daai hele jaar lank het ek my ouers gesmeek. Paas wees, kers wees, verjaarsdag en hulle wou aanvanklik nie vir my dromme gekoop het nie, want hulle het gedink dis iets wat soos 'n ornament in my kamer gaan staan en ek gaan dit teen gebruik om my klere oor te gooi. Ek gaan nie dit persoon nie, want ons is nie 'n musikale familie nie. En ek het daai tyd het ek by Performer Theater gewerk en daai drummer het my 'n paar toertjies en 'n paar goedjies op die dromme gewys en hy het ook my eerste stel Zildjian stokkies vir my gegee. En my droom het net aanhou groei en aanhou groei tot ek eendag behoorlike dromme gekry het. My cash converter dromme gesaai het en ek het dit net verder en verder pursue. Nou vandag is ek baie dankbaar vir iemand soos Karen Zoet wat 'n pad vir ons female kunstenaars gemaak het om vir almal te wys dat girls kan ook rock. Want dis 'n klisjé daar buite dat girls kan nie so hard rock soos wat ouens kan. Ek het al baie by gigs opgedaag dan is die mense soos, "O, dis mooi. 'N girl op drums. Wow." Sien uit om dit te sien en dan wanneer ek begin speel, hulle soos, "Maar jy speel soos 'n man." Slaat hy dan. En ek meen ek het fabulous female kunstenaars vriendinne wat manne kan bietjie terugstaan vir hulle. Daar's Tanya Skooman van die band Tyne, Annie Curtin, Savannah Georgia, Lisandra Winter, daar's Cindy Alter. Dis almal vriendinne van my wat my inspireer en wat vir almal kan wys dat ons girls kan rock. Nou ek wil vir almal al buite sê, as jy dink dat jy moet nog in jou maag gedrink het om te begin om 'n instrument te speel, dis nie waar nie. Ek het in my tweede jaar van Bybelskool het ek eers begin. En ek kan nie vir julle sê wat gebeur wanneer ek agter my dromme sit nie. Ek is nie 'n fancy drummer nie, ek is nie 'n ek kan nie eens musiek lees nie. Maar ek is baie passionate drummer en ek is baie lief vir dit wat ek doen agter my dromme. Die wêreld binne my voel vir my kom net uit wanneer ek dromme speel. En ek wil vir almal sê dat as jy 'n droom het om 'n instrument te speel, is nie te oud nie, is nie te jonk nie. Jaag daai droom na, want ek lewe vandag my droom.